Thank you.
Sy het vir my wys en ek vir sy een video. Okay, julle taal gebruik dop julle se video hoor asseblief. Ja, want Cashfather het gesê. Ja, hy het gesê wat dit is. Kom hier. Cashfather oom hierso by. Dit is aanreiser. Dis aanreiser. Van Cashfather aan aanreiser. Aan papa en wag, mamma. En van dankie. Dit is van Biggers. Okay. Van Biggers aan die familie. Dis vir papa. Dankie. Papa so veel. Ek moet kerk vader was reik die man. Ja, en ek. En die terroriste. Ek verstaan nie wie dit is. En is vir Zella aan, hey?